As jy al ooit 'n ouer verloor het of iemand na aan jou, sal jy weet, jy het goeie en jy het slegte dae. Jy het dae wat jy's regtig okay, jy voel ons hierdie lewe kan aangaan, ons kan voortgaan, ons kan weer normaal begin aangaan. En dan die volgende dag, dan staan jy op en alles binne in jou bewe. Jy het sleg geslaap die aand. Jy het sleg geslaap, is elke uur wakker. Jy voel letterlik jou ingewande maak so binne in jou. En dan weet jy, vandag moet ek bietjie meer rustig wees. Vandag moet ek my tyd vat. Tyd vat om te grief. Tyd vat om net weer okay te wees, want dit is okay om nie okay te wees nie. Al wat ek dink belangrik is, is om vir die mense om jou, oh, dit het geflop, om vir die mense om jou te sê, I am not okay today. Om vir jou man of jou vrou, jou kinders te sê, hoorie, ek is nie vandag okay nie. Ek het 'n bietjie tyd en spasie nodig. En ek dink is goed dat ons daaroor praat, want mense praat nie altyd daaroor nie. Omdat dit so taaf is in daai, wanneer jy daarin is. Wat gaan ek doen met hierdie hare nou? Omdat dit, ja, dis regtig taaf, die oomblik wat jy daarin is en jy is nie selfseker hoe om dit te hanteer nie. Veral as jy die sterk een is. Veral as jy die een is wat alles nou afloat moet hou. Not a nice feeling. Maar dis okay. Dis okay om so te voel. Dis okay om daardeur te gaan. Dis okay om 'n dag te vat en te sê, vandag, wat gaan ek treur? Vandag wil ek alleen wees. Vandag het ek tyd nodig om net by myself te wees en by my gedagtes. En ek kort liefde, baie liefde. So ja, bring vir my deur die dag 'n koppie koffie of sê vir my jy is lief vir my, maar ek het tyd nodig. Almal hanteer dit anders. Dit is vir elke persoon anders. Maar dis oukei om tyd te vat. So as jy moet tyd vat, sê vir jou mense, vandag is ek nie oukei nie en ek het tyd nodig. Net by myself. Môre staan ek dalk weer op en ek's oukei. Ek kan weer aangaan. Het is 'n nuwe dag dan weer. Maar jy kan dit nie predict nie. Jy weet nie hoe jy môre gaan opstaan in so 'n situasie nie. Dit is iets wat tyd neem. Time doesn't heal. Maar dit maak dit net, jy leer om met dit saam te leef. Jy leer om nie meer ma te hê nie. Jy leer om nie meer pa te hê nie. Jy leer om wie ook al jy verloor het. Jy leer om met dit saam te leef. Want jy weet, jy gaan hulle weer sien eendag. En al daai wonderlike goed. So dan sien jy weer kans vir al daai positiwiteit. Maar as vandag nie so is vir jou nie, dis oukei.